Welkom by Wen Wiskunde. Vandag gaan ons gaan kyk na verhoudings en koers. 'n Verhouding vergelyk hoeveelhede van dieselfde soort. Ons kan verskillende vorms met mekaar vergelyk. Kom ons kyk na hierdie onderstaande vorms en vergelyk dit met mekaar. Wat is die verhouding van sirkels tot vierkante? So, eerstens vra hulle vir ons sirkels, so ons moet die sirkels gaan tel. 1, 2, 3, 4. Daar is 4 sirkels. En vierkante? Een, 2, 3, 4, 5. So die verhouding van sirkels tot vierkante is 4 tot 5. Die verhouding van driehoeke, kom ons tel die driehoeke, 1, 2. 2 driehoeke tot vierkante is 2 tot 5. Die verhouding van vierkante, weet ons is nou 5, en reghoeke is 2. Is dan 5 tot 2. Die verhouding van driehoeke, ons het hulle hierso getel, so hulle is 2 en reghoeke is 2. So as ons dit kan vereenvoudig, is dit 1 tot 1. Die verhouding van vierkante tot al die vorms. So, ons weet daar is 5 vierkante en al die vorms saam is dan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 5 tot 13. En die verhouding van reghoeke, weet ons is 2, sirkels is 4, en ons het 5 vierkante. So die verhouding is dan 2 tot 4 tot 5. Wanneer hulle vir ons vra om verhoudings te vereenvoudig, werk dit baie soos breuke. Ons moet die linkerkant en die regterkant gaan deel met dieselfde getalletjie, om dan die eenvoudigste vorm te kry. In hierdie geval kan ons deel met 3. 3 gedeel deur 3 word 1, en 12 gedeel deur 3 word 4. Ons kan hier deel met 5. 15 gedeel deur 5 word 3, en 20 gedeel deur 5 word 4. En ons kan deel met 4. 4 gedeel deur 4 is 1, en 8 gedeel deur 4 is 2. En die volgende kolommetjie kan ons deel met 6. Links en regs, 6 gedeel deur 6 is 1, 18 gedeel deur 6 is 3. Onthou, jy kan met 'n getalletjie deel, byvoorbeeld as ons kyk na 24 en 36, jy kan gaan deel met 2, maar jy gaan 6 keer moet deel met 2. So dis baie makliker om net na die grootste getal, so dis ons KGV, wat in al twee kan ingaan. So ons moet deel met 12, om dit in een stap reg te kry. Maar jy kon deel met 6, met 3, met 4, dit beteken maar net jy gaan meer as een stap moet doen om by die eenvoudigste vorm uit te kom. 12 en 8 gaan ons deel met 4, en dit gaan vir ons gee 3 en 2. Hier gaan ons deel met 3, 18 gedeel deur 3 is 6, en 15 gedeel deur 3 is 5. Nou gaan ons deel met 15. 15 gaan in 120 in 8 keer, en 15 gaan in 45 in 3 keer. En hier kan ons deel met 40. 40 gaan in 40 in 1 keer, en in 160 in 4 keer. In die volgende rytjie met die 3 verhoudings, bly ons metode dieselfde. Ons moet nog steeds die KGV van al 3 getalletjies kry. So daar deel ons nou met 5 en dit word dan 1, 3 en 2. Hier gaan ons deel met 6 en ons verhouding word dan 3, 1 en 6. Hier kan ons weer deel met 15. Die vereenvoudigde verhouding is dan 4, 1 en 3. En heel onder kan ons deel met 3. Daai verhouding word dan 4,
3 en 5. 15 lemoene tot 25 piesangs. So as ons die verhouding neerskryf net uit die woordsom uit, is dit 15 tot 25. Maar hierdie antwoord is nie in sy eenvoudigste vorm nie, so ons wil hom graag deel en hom 3 tot 5 maak. So vir elke 3 lemoene is daar 5 piesangs. Onderwysers tot studente is dan 12 tot 60. So as ons links en regs deel met 12, kry ons 1 tot 5. Vir elke 1 onderwyser is daar 5 studente. Hier gaan ons nog oefeninge doen met die deelwerkies. Kom ons kyk bietjie na woordsomme. As hulle vir ons vra, verdeel 120 paaseiers tussen A, B en C in die verhouding 4, 2 en 6. Is die 4 vir A, die 2 vir B en die 6 vir C. Ons moet gaan kyk hoeveel dele is daar in totaal. So A kry 4 dele, B kry 2 dele en C kry 6 dele. In totaal gee dit vir ons 12 dele. Maar ons het 120. So, as ons 120 deel in 12 dele, gee dit vir ons 10 paaseiers per deel. Dit beteken ons gaan elkeen van daai letters vat, so A se 4 dele, maal dit met die 10 paaseiers en A gaan dan 40 paaseiers kry. B se deel is 2, ons maal dit met 10 en B gaan 20 paaseiers kry. C se deel is 6 en ons maal dit met 10 en C gaan dan 60 paaseiers kry. Wanneer ons 'n toetsie doen en ons tel 40, 20 en 60 bymekaar, kan ons sien dit gee vir ons 120, so ons het al die paaseiers gebruik. As hulle vir ons vra om R48 tussen Annie en Tanya te verdeel, so ons gaan in die verhouding van 3 tot 5, sê ons Annie kry 3 en Tanya kry 5. Hoeveel moet elkeen kry? Weereens moet ons gaan kyk hoeveel dele is daar in totaal. 3 plus 5 gee vir ons 8 dele. Heel eerstens wil ons die R48 met 8 deel, om te weet hoeveel is daar in elke deel. Daar is R6 in elke deel. So as Annie 3 dele kry en ons maal dit met R6, kry sy R18. As Tanya 5 van die dele kry en ons maal dit met R6, kry Tanya R60. Kry Tanya R30. En as ons toets en ons sê R18 plus R30, kry ons die R48 waarmee ons begin het. So ons het die geldjies mooi verdeel. Kom ons kyk na die koers. R63 vir 7 KitKat sjokolades. So hulle wil weet nou, wat is die prys van 1 KitKat? So die 7 het in 1 verander. En dit het gebeur deur te deel met 7. Nou moet ons dieselfde doen met die 63. En 63 gedeel deur 7 gee vir ons R9. So die koers is R9 vir 'n KitKat. R216 vir 2 kg boerewors. Die vraag is nou, hoeveel kos 1 kg boerewors? So ons het gedeel met 2. So nou moet ons die 216 ook deel met 2. En dit gaan gee R108 vir 1 kg boerewors. 1 kg van hoender kos R78. Skryf dit as 'n koers neer. So dit is dan R78 per kilogram. Nou wil hulle weet, wat kos 'n halwe kilogram? So die 1 kilogram is gedeel in 2, want stem julle saam dat 1000 gram gedeel deur 2 gee vir ons 500 gram, en 500 gram is 'n halwe kilogram. So as ons daar deel met 2, moet ons die prys ook deel met 2.
So 78 gedeel deur 2 gee dan vir ons R39 per 500 gram. Nou wil hulle weet, hoeveel gaan 100 gram kos? So as ons weer van die oorspronklike afwerk, is dit dan 1000 gram, maar hierdie keer deel ons met 10, want 1000 moet met 10 gedeel word om na 100 gram toe te verander. So die prys gaan ons ook deel met 10, so hy skuif 1 kommakie links, en die prys is dan R7.80 per 100 gram. En laastens wil hulle weet hoeveel kos 3 kilogram. So ons het nou van 1 kilogram afgegaan na 3 kilogram toe. So 1000 gram het 3000 gram geword, so dit is gemaal met 3. Daarom moet ons nou die R78 ook maal met 3, en dit gee vir ons R234 per 3 kilogram. As hulle hier vra, voltooi om 'n koers uit te druk, R52 vir 'n halwe meter linne. So 'n halwe meter sien ek het nou 1 meter geword. So ons het gemaal met 2. Daarom moet ons die R52 ook maal met 2. So die prys is R104 per meter. En R118 vir 2 kilogram hoender, hulle wil hê ons moet net vir hulle sê hoeveel kos 1 kilogram hoender. So daar is gedeel met 2. En die prys moet ons dan ook deel met 2. So R118 gedeel deur 2 gee vir ons 59. Ek hoop julle kan 'n bietjie meer sin maak van verhouding en koers. Kyk uit vir my volgende video. Wen wiskunde, want enigiemand kan.